Goeienaand almal, ek is Doppies. Ek is nou besig met 'n nuwe reeks vir my YouTube kanaal en dit is stories reg uit die Namakoland uit deur baie spesiale mense in my lewe. Speel dit graag vir jou en ek hoop jy geniet dit saam met my. Hierdie storie het my, die donkiekarretjie het my nou laat dink aan. Ek weet nie of ek dit daar kan vertel nie, maar dis ook nou hier ergens, ek ken nou nie die wêreld nie. Dis maar 'n oom en tannie wat daar op Van Rhynsdorp gebly het. Nou hulle kom oorspronklik daar van daar ergens te van Loeriesfontein se wêreld af. Nou die man ook nou met die donkiekarretjie gaan kuier vir die tannie nou. Maar nou ken jy 'n donkie. Dis mos daarom nou 'n ander ding daai, en nou die donkietjie wil nou nie vir hom laat vang nie. Hulle het dan nou al wat hulle kan geprobeer, maar dis nou maandag nou, toe dit nou klaar gevry is, of het Sondag agtermiddag ten minste, nou toe dit nou klaar gevry is, het moet nou huis toe gaan, wil die donkietjie nou niks weet nie. Nou maar nie maar reg, dan sal dit nou maar oorbly tot môre toe, en dan sal dit nou weer probeer, want in die oggend gaan dit dan nog glo makliker. Maar kyk hier, hulle kry nou net nie vir donkie gevang nie, donkie is net te slim. Hulle gooi mielietjies, hulle doen al wat hulle kan, maar donkietjie laat nie vir hom vang nie. En dan nes hulle nou die ou donkietjie aangekeer het, dan sit hy die stuk in en daar hol hy weg. En toe dit dan nou hier by Woensdag kom, toe daai donkie nou weer hol in die stuk insit, toe skree die oom, nou die tannie se naam is nou Kotie, vir wie nog gegaan vry is, toe skree die oupa, hol Kotie, hol, hy donkies kan nie nog 'n dag kos opvreet nie.